Goeiedag almal en welkom by In die Tonnel. Dit is weer 'n Vrydag aand en dit is lekker om te kyk wat op die sportvelde gebeur. Ons is in die tonnel weer reg om uit te draf. Lekker sportnaweek wat voorlê. Daar's lekker groot sport. Dis Wimbledon begin Maandag, die Tour de France vir die wat van fietsry hou. Natuurlik ook ons hoor wat sê Chris Froome, hy's 'n vorige wenner en Wimbledon hoor ons ook wat sê Carlos Alcaraz en Formule 1. Dis weer terug op die baan. Dis die Oostenrykse Grand Prix en ons kry weer 'n voorskou van Mercedes-Benz wat sê wat hulle dink kan gebeur by die Oostenrykse Grand Prix. Ook Namibiese sport natuurlik wat plaasvind en Andrew Polman gaan vir ons 'n bietjie meer daar vertel en dan gaan ons ook rugby Joel opbou na die Frankryk 2023 rugby wêreldbeker. Ons begin met die golfbaan. Dit is die Amerikaanse Ope vir seniors wat die naweek gespeel word. Ons praat nie baie oor die manne, hulle is oor 50 jaar oud, maar hulle speel nog baie goeie golf in die Els van Suid-Afrika, een van die manne wat ook daar afslaan, een van die gunstelinge. Hy 2 Amerikaanse Opes en 2 Britse Opes gewen. Dis nie vir seniors nie, dis vir die gewone toer en hy's een van die gunstelinge om daar te wen. Natuurlik spelers soos Patrick Harrington wat ook moeilik geklop gaan word en ook Steve Stricker. So dit is 3 Suid-Afrikaners wat daar speel. Dit is in die Els en ook Retief Goosen en James Kingston. Maar kom ons hoor wat sê in die Els wat hy dink van die baan. Hierso is in die Els. And then obviously places where you got to kind of bail out. So it's overall a shot maker's golf course. And then you got to, be lucky with lies around the greens. It's very thick around the greens, but it's going to be patience and, you're going to have a lot of game here this week. It's going to test everything in your game. We'll go here on the left. Yeah, I kind of addressed a little bit of my question there with that answer, but you were top the leaderboard last week, Ernie. You've been top 10 at AmFam, and what is it going to take to be atop the leaderboard, do you think, this week in terms of this course and the test it gives you? Yeah, it's what I said, you have to bring some game. You got to hit all the shots, but mainly hit the ball in the fairway. And if you can do that for 4 days, if you can hit 70% of the fairways or even 80%, obviously that's going to be great. That can give you an opportunity to be fairly aggressive. And then you're, on the green surfaces are unbelievable, but there's a lot of slope. So, it's going to test everything in our game. It's just a wonderful layout. Right here. You mentioned this course being up there with the best you've played. What makes it stand out, and what do you think about the greens here? Fast, slow, where do you see them? Yeah, I mean, it's, I guess, a fairly new course. It's probably, I would say 30 years old, it seems like. There's been a bit of a renovation done. I can see that also. There's some new bunkers put in. And the bunkers were put in very strategically, It's almost where you want to finish your ball, there's a bunker. So it keeps you a little bit off balance. So that's a good sign in designing, keeping the player a little bit off balance. But there is room in the fairways. And as I say, the rough is very, very high. But it's a wonderful layout. You have to drive the ball long and straight, and you got to be aggressive, but you got to be cautious. And then the greens, some of them are quite big, got a lot of slope in them. So you got to really play speed putts very well this week to kind of cozy it to the hole. Brian on the right. Yeah, Steve Stricker and Jerry Kelly are playing in their home state this week. What's that like for a player, and what challenges does it present that you wouldn't have on a normal basis? Well, it's got to be a dream, to play a major in near your home. I think that'll be a major factor, especially Steve. He's been playing unbelievable golf this year, so definitely he's going to be right at the top of the leaderboard. Jerry Kelly is a great, tough competitor, and whenever you play at home, you feel at home, and there's a little bit extra motivation to play well in front of your crowd. So I would definitely put those two as serious competitors for this week. Do you get juiced up a little more when the hometown crowd is rooting for you? Yeah, absolutely. And especially you can feed off the home crowd, so if you get going, the crowd gets behind you, there's a lot of momentum, coming your way. So, yeah, it's going to be interesting. But it's 4 days of golf. I'm just happy to be.
Ja, dit dan die mening daarvan in die Els, lekker om te sien, hy speel nog goeie golf en hy het 'n lekker driebal waarin hy speel ook in die eerste ronde en die tweede ronde. Hy speel saam met Tom Lehman en Justin Leonard asof hulle die horlosie bietjie terugdraai na die goeie ou dae wat hulle baie toernooie saam gespeel het. Kom ons gaan na rugby, Joel. Dit is 'n tyd om te kyk wat op die rugbyveld gebeur en dit is Rugby Wêreldbeker 2023 wat op pad is. September maand begin hy. 8 September openingswedstryd daar in Frankryk en dit is Nieu-Seeland teen Frankryk, daai openingswedstryd. Net die volgende dag 9 September speel Namibië teen Italië. Maar kom ons kyk wat op 15 September gaan gebeur. Moeilike wedstryd van Namibië speel teen Nieu-Seeland en 'n derde Wêreldbeker wat in Namibië teen Nieu-Seeland in aksie is. Maar kom ons kyk na Toulouse. Dis waar hulle speel Toulouse en dit is die stadion de Toulouse, of hulle noem hom ook die stadion munisipal waar hulle gaan speel. Dit is 'n stadion wat ook die sokkerspan huisves van dit is die Toulouse sokkerklub en hy kan 33.150 mense kan hy huisves vir daai rugby. Maar kom ons hoor 'n bietjie meer of kyk 'n bietjie meer agter die skerms wat daar in Toulouse gebeur. Hierso is met die vergunning van die Wêreldbeker Organiseringskomitee van Frankryk. Ja, lekker om die rugby te sien wat gaan in September gaan wees. En straks sommer lus om my Wêreldbeker by te woon vir die wat nou gelukkig genoeg is om daar te wees. En 'n goeie prentjie hoe Toulouse lyk. Maar Toulouse is 'n stadion in 1937 al gebou. Dit is eintlik vir die 1938 FIFA sokker Wêreldbeker wat dit gebou is. Daar is ook 6 wedstryde in die 1998 sokker Wêreldbeker gespeel en in 2007 was daar 'n Wêreldbeker rugby wedstryde by die stadion. So lekker vooruitsig. Dit is die Namibiese span, die Welwetsjas, wat speel teen die All Blacks 15 September by die Rugby Wêreldbeker. Kom ons vat 'n advertensiebreek en as ons terugkom, kyk ons wat op die Formule 1 gebeur en ook die Tour de France. It takes heart and all the soul. A head stuck in the game. It takes every bone in your body, all the blood in your veins. And then more blood, and more sweat, more tears, all your hopes and your dreams. It takes conquering fears. It's late nights and weekends, 6 to 6s, 9 to 5s. It takes sacrifice and suffering every moment of our lives. It takes kick after kick, being kicked when you're down. It takes fighting for hours, for inches of ground. It takes every last line out, every last second spent. It takes absolute devotion. It takes 100%. Ons is terug hier in die Tonnel. Dis 'n lekker sportnaweek wat voor ons lê en 'n lekker internasionale sport wat op die naweek gaan plaasvind. Wat ook eintlik begin oor die naweek en maandag waarna ons vinnig kan kyk. Maar een wat Sondag plaasvind is die Formule 1 Grand Prix. Oostenryk se Grand Prix, dis in die tuisbaan, dis die agterplaas van Honda Red Bull. Hulle wen al klaar omtrent alles, so dit gaan nog ekstra moeilik wees vir die ander manne om vir Max Verstappen hierdie naweek te klop. Dis by Oostenryk by die Red Bull Ring waar die Grand Prix gaan wees. Dit is
Verlede jaar wat dit Charles Leclerc geweest van Ferrari wat die Grand Prix gewen het, maar hy doen nie so goed hierdie jaar nie en Max Verstappen was tweede, Lewis Hamilton was derde, maar dit gaan moeilik wees om vir Max Verstappen weer te wen Sondag. Maar kom ons hoor wat sê Petronas, dit is die Mercedes-Benz span, so hoor wat sê hulle van wat kan gebeur by Oostenryk. Loading briefing. Round 10. Red Bull Ring. Austria. The Styrian Mountains. Shortest lap time of any of the circuits on the 2023 calendar. 10 corners. The fewest of the year, but this track puts huge demands on the car's handling. Engineers need to find a compromise to dial in just the right amount of downforce. A mix of low speed and high speed corners. Through the penultimate corner, the fast turn line, drivers are subject to 4.7 Gs. Steep gradients from side to side. Aggressive curves, the toughest track on the car suspension. Be careful with the car on the exit at turn 1, turn 6 and 7. Weather has extreme variations of ambient temperature. Race day temperatures have ranged from 16 degrees to 32 degrees. It's unpredictable. Anything can happen. The Austrian Grand Prix. Mission active. Dit is die voorskot daar met die vergunning van Petronas en dit is die Mercedes-Benz span. Net vinnig Max Verstappen gemaklik voor 195 punte, Sergio Perez het 126 punte, tweede en derde plek is dit Fernando Alonso in sy Aston Martin nog steeds goed doen. Hy het 117. Lewis Hamilton, hy hap so in die top 3. Hy het 102 punte. Mercedes wat bepaald beter doen ook. Dit is 10 draaie, die pad of die baan wat hulle ry. Dit is 'n 4,3 km lank. Hulle gaan 71 rondes ry Sondag. Ons gaan na die fietsen toe, dis altyd een van die groot hoogtepunte van die jaar, seker die hoogtepunt van die jaar, dis die Tour de France, wat weer plaasvind, altyd uitmergelend, het begin, Saterdag begin môre 1 Julie, gaan tot 23 Julie, en dat is 21 skofte, en hulle ry so ver as 3404 kilometer, 3404 kilometer oor daai tydperk, so dit is ver wat die manne ry, en kom ons hoor wat sê Chris Froome, hy is 'n vorige wenner, 4 keer het hy al gewen, hy gee sy mening oor hierdie jaar se Tour de France. Chris Froome, Tour de France route 2023 was announced, and it's a different Tour de France route than the ones we've seen before. What did you make of it? It is different. Not a massive fan of taking out all the TTs. I mean, it's got very few time trial kilometers, and the time trial that is in the Tour, it suits climbers very well with the finish that it's got. It makes it a climbers race. For me, over the years, Tour de France has always been about who can do everything, who can survive the classics type stages, who can potentially do a bit of cobbles, who can climb extremely well and time trial extremely well. But I think next year's route, a pure climber, a guy, maybe someone like Nairo Quintana, he could be a real contender for the title next year with it being so heavily focused on just the mountains. Obviously, we've got Jonas, who won it this year, Pogacar, who was not far off, but this route will suit them extremely well. But I think if it had more time trialing in it, it would have maybe opened it up for a few other people. I think before I start thinking about, in terms of trying to win a 5th Tour de France, I've got to make myself some, I guess, achievable goals, given where I've come from the last few years. Potentially targeting some week-long stage races in the build-up to the Tour de France has got to be priority for me at this point. If I get to that point where I'm able to perform in week-long stage races, then obviously my focus will shift very heavily onto the Tour de France. It's clear with the route that's been announced that there's going to be a huge focus on just pure weight versus power and to be in the best shape possible for the climbs in the race. There's also quite a few opportunities for the sprinters. There's up to sort of 8 sprint stages potentially. For the GC guys, it's really waiting for those GC days. There aren't that many mountaintop finishes in the Tour, not as many as if you'd compare with the Vuelta a España, for example. So there's less opportunities, but basically less.
En die mening daarvan Chris Froome, hy's 'n ervare fietsryer, hy weet waarvan hy praat en is duidelik ook wat hy sê dat die manne wat die Bulte en die Berge die beste kan hanteer, gaan waarskynlik wen. Dis wat verlede jaar gebeur het, die wenner Jonas Vingegaard van Denemarke en hy's baie goed in die berge. Hy het ook 'n stywe teenstand wat hy gaan kry van Tadej Pogačar. Hy het al 2 keer gewen, so waarskynlik tussen daai twee is hulle die gunstelinge vir Tour de France 2023. Kom ons gaan die tennisbaan maandag begin Wimbledon. Dit is weer tyd vir die room en strawberries en dit is in die mansafdeling is nommer 1 gekeerde Carlos Alcaraz, ook nommer 1 in die wêreld tot die stadium, die groot gunsteling waarskynlik verdedigende kampioen, maar lyk of hy dan baie beter begin vaar op gras ook en hy kan vir Novak Djokovic verseker 'n goeie uitdaging gee in Wimbledon. In die vroue afdeling Iga Swiatek is eerste gekeer, ook die gunsteling, dan is dit Aryna Sabalenka tweede gekeer en Elena Rybakina en hulle is van die gunstelinge in die vroue afdeling. Ons wat 'n advertensiebreek en as ons terugkom, kyk ons wat in Namibië gebeur. Welkom terug by In die Tonnel en ons het gekyk na wat internasionaal op die sportvelde gebeur. Klomp lekker internasionale sport om na uit te kyk vir al die Grand Prix, Tour de France en Wimbledon wat ook begin. Maar kom ons gaan na Namibië se sport en ons hoor by Andrew Poelman wat alles in Namibië gebeur. Hy is die man wat die beste weet en daar's 'n groot klap rugby wat ook voortgaan. Lekker groot rugbyjaar vir Namibië met die Wêreldbeker 2023 om die draai. Kom ons hoor wat sê Andrew Poelman oor die klap rugby. Daar is verskeie aspekte wat vir komende naweek se 4 wedstryde in die Namibia Rugby Unie se Premierliga 'n kinkel in die storielyn verskaf. Dit wil lyk asof FNB Western Suburbs en FNB Rehoboth moontlik uiteindelik in 'n direkte uitklopstryd vir die laaste beskikbare plek in die halfeindronde betrokke kan wees. Suburbs is op die oomblik 4de op die puntelys en Rehoboth is 6de en daarom is Saterdag se herontmoeting in Kommersdal vir beide van deurslaggewende belang. Toe Western Suburbs vroeër vanjaar op die Suiderdorp gaan speel het Rehoboth met 32-17 gewen. Die huidige voorloper FNB Koeroes pak die reis aan om FNB Rio Falcon op die Hoërskool Dr. Lemmer se veld te gaan takel. Die Walvisbaaiers het in die eerste ronde teen dieselfde opponent reeds 'n oorwinning met 71-3 opgestapel en was laas naweek ook goed op dreef toe hulle Trustco United op Walvisbaai met 39-21 oorskadu het. Nog 2 wedstryde is Saterdag in Windhoek in die vooruitsig. FNB Grootfontein het in Olympia 'n herontmoeting met United, die gekweste span in die 3de posisie wat oorgehaal sal wees om soveel as moontlik punte teen die besoekers aan te teken. United se afrigter Robbie Dixon slaag daarin om week na week bestendigheid in sy kombinasies in die eerste span te behou en die Filistyne sal gewis nie maklik geklop word nie. En dan die wedstryd wat Saterdag op NTV uitgesaai sal word, is die een by die UNAM stadion tussen FNB UNAM en FNB Wanderers. Wanderers het 4 van sy laaste 5 botsings teen die studente gewen, maar moes van dese week weer noodgedwonge 'n paar veranderinge aan sy span aanbring. Die Wit Hingste se kaptein vir die seisoen, die 8ste man Anton Steenkamp, het laas naweek teen Rehoboth sy vinger gebreek en moes 'n operasie ondergaan. Gevolglik neem die 8ste man Darius van Solms die kapteinskap oor. In ander veranderinge is Eugene Jantjies ingebring om as losskakel te begin, terwyl DJ Holshausen sy terugkeer tot die reservebank maak nadat hy 2 naweke gelede by Rio Falcon 'n sny aan sy gesig opgedoen het.
Die terugkeer van die gewese Namibiese en Junie maker Obert Norke op die reservebank van Wanderers is ook 'n interessante verwikkeling nadat hy vroeër vanjaar om mediese redes sy uittrede aangekondig het. Junie met sy laaste 2 wedstryde teen Grootfontein en teen Rio Falcon gewen en het sonder twyfel genoeg skietgoed om die wêreld vir Wanderers ook warm te maak. Ja, dankie Andrew, ja, groot klap rugby wat nog steeds voortgaan in Namibië. En kom ons kyk ook wat op die tennisbaan gebeur vir die wat in Windhoek is. Dis die NTA, die Namibië Tennis Assosiasie se senior toernooi wat plaasvind. Hulle gaan ons speel tot Sondag en dit is in die mans en vroue afdelings, dis daar by die sentraalbane in Windhoek. Cricket, daar's groot kwalifiserende toernooi wat tans in Zimbabwe gespeel word. En ek weet, Zimbabwe doen baie goed op hierdie stadium. Dis vir die 50 Bilbeerd Wêreldbeker later vanjaar in Indië. Wes-Indië en Sri Lanka ook daar in aksie. Groot wedstryd vir Zimbabwe. Hulle speel teen Sri Lanka oor die naweek. Maar kom ons hoor wat sê Andrew Poelman. Ja, dankie Harry. Ja, net voor ons oor die cricket praat, kan ons gou vlugtig melding maak van die Namibiese bokser Harry Simon Junior, wat die naweek in sy eerste beroepsgeveg buite die landsgrense betrokke is. Die 26-jarige walvisbaaier veg Vrydag aand in Calcutta in Indië teen 'n plaaslike bokser met die naam Vishwas Lahori. Die Indiese vegter se rekord in sy 8 beroepsgevegte sover lyk nou nie wat wonders indrukwekkend nie. Hy het 3 gevegte gewen waarvan 1 met 'n uitlophou was en hy het ook 4 gevegte met punte verloor en as ook nog een waarna hy uitgeslaan is. Hierteenoor het Simon, wat deesdae as 'n weltergewig boks, reeds 'n skoon rekord van 19 oorwinnings sonder 'n nederlaag opgebou, waarvan hy 13 met uitklophoue beëindig het. Of hy egter enige verdere respek gaan afdwing met 'n oorwinning teen 'n onbekende opponent is nog 'n oop vraag. Wat die cricket in Zimbabwe betref, ry die tuisspan tans die kruin van die golf en geniet sterk ondersteuning van sy tuiskares in die internasionale cricketraad se kwalifiserende toernooi vir die Wêreldbeker in eendag cricket later vanjaar. Net 2 kwalifiseerders gaan uiteindelik die Wêreldbeker komende Oktober in Indië haal. Van die oorblywende spanne in die Super 6 fase is Zimbabwe en Sri Lanka die 2 wat voor Vrydag nog onoorwonne was. Hulle paie kry Sondagoggend in Bulawayo in wat beloof om nog 'n aksiebelaaide skouspel te wees. Zimbabwe se Sean Williams is tans 4 warm op vorm met die golf en het reeds 532 lopies met 300-talle in 5 golfbeurte teen 'n gemiddeld van 133 opgestapel. Sy laaste golfbeurt was 142 van 103 balle in donderdag se oorwinning teen Oman, nadat Zimbabwe 'n stewige teiken van 319 moes jaag. Sikandar Raza is die ander Zimbabweër wat die toernooi laat gons met 260 lopies wat 100-tal en 'n 50-tal insluit, as ook 9 paaltjies. Aan die ander kant is Sri Lanka se Wanindu Hasaranga loshande bo aan die lys van bowlers met die meeste paaltjies, met sy totaal reeds op 18 in 4 wedstryde. In die enigste wedstryd Saterdag in Harare kan Skotland die kanse van Wes-Indië 'n verdere knou toedien. Die Wes-Indiërs het geen punte na die Super 6 oorgedra nie en is dus met die rug teen die muur om te wen indien hulle die Wêreldbeker wil haal. Nadat Namibië se Richelieu Eagles reeds in 'n vroeë ronde uitgeskakel is, begin speel hulle volgende week in 'n tuisreeks teen die besoekende Uganda. Die Namibiër se fokus het verskuif om later vanjaar weer vir die Wêreldbeker in T20 cricket te kwalifiseer. Ja, dankie Andrew. Sterkte daar vir Zimbabwe, 'n groot wedstryd vir hulle in daai Wêreldbeker kwalifiserende toernooi daar in Zimbabwe. Daar's ook onder 20 Wêreldbeker rugby wat nie die naweek plaasvind nie, maar kan ons ook 'n nota maak miskien. Dit is weer Dinsdag die volgende ronde wedstryde word in Kaapstad gespeel. Dit is Engeland wat speel teen Fiji, dan is dit Australië teen Engeland, dis 'n baie grootte. Nieu-Seeland speel teen Japan en dan Suid-Afrika speel teen Argentinië. Dit is wedstryde dan Dinsdag. Maar dit was 'n vol program van In die Tonnel. Lekker om weer saam te gekuier het. Hoop dit is 'n baie lekker sportnaweek vir almal en tot volgende Vrydag wanneer ons weer gesels. Lekker naweek en groete.